Ek het die laaste week of twee so 'n bietjie gepraat oor vreugde. En vandag wil ek praat oor die onderwerp geld bring nie vreugde nie. Hoor wat sê 1 Timoteus 6 vers 17. Sê aan hulle wat ryk is in hierdie wêreld om nie trots te wees en op hulle geld te vertrou wat spoedig sal verdwyn nie, maar hulle vertroue moet in die lewende God wees wat aan ons ryklik alles skenk wat ons nodig het om die lewe te geniet. Een van die groot redes waarom baie mense deur materialisme en hebsug gedryf word, is die wanidee dat rykdom eintlik geldsug of geldgierigheid, dat dit gelyk is aan geluk en vreugde. Dis een van die grootste miskonsepsies van die lewe. Ons moet onderskeid maak tussen needs en greeds. Jesus het self in Lukas 12 vers 15 gesê: "Pas op, moenie gierig wees nie. Ware lewe word nie gemeet aan hoeveel ons besit nie." Die probleem met geldgierigheid is dat jy 'n slaaf van geld word. Dat geld jou god word. Toe 'n bejaarde Amerikaanse geldmagnaat eenmaal gevra is wanneer hy genoeg geld gemaak sou hê, was sy antwoord: "Just $1 more." Mens hoor dikwels van iemand wat meer as genoeg geld het en nog steeds selfdood pleeg. Dit mag dalk 'n oppervlakkige waarneming wees, maar dit lyk soms of vermoënde mense dikwels nie baie gelukkig lyk nie. Daarteenoor sien mens dikwels arme mense wat weinig besittings het, wat gesellig saam kuier en lekker lag. Hulle is dikwels tevrede as hulle net 'n plekkie het waar hulle teen die elemente beskerm is en hulle maag met basiese kos gevul is. Dit is wat Paulus ook vir Timoteus geskryf het. Hy sê in 1 Timoteus 6 vers 8: "As ons dus genoeg kos en klere het, laat ons tevrede wees." Dit lyk my soms of hoe meer geld en goed mense het, hoe meer is daar om bekommerd oor te wees. Maak seker dat God eerder as geld jou grootste bron van vreugde is. Kom ons vra die Here hierin. Here, ek wil vandag diep uit my hart bely dat U die grootste bron van my lewensvreugde is. Amen. Seënwense tot volgende keer.